As ek hier nou nog verder na hierdie opsie kyk, wat heelwat ook nog meer bekostigbaar is, maar die langer vlug soontoe en die korter vlug terug. Hierdie is twee direkte vlug, ag, nie direkte vlugte nie. Dit is twee vlugte wat one way gekoop word eintlik, maar hier sou mens tog kon oorweeg om dit deur 'n platform te doen. En die een wat ek hier miskien kan sê, ek dink booking.com is darem 'n firma wat 'n mens redelik baie van hoor en oor die algemeen goed werk, maar 'n mens moet net mooi kyk vir jou fynskrif. So as ek hier op booking.com klik op "view the deal", dan wys hy vir my hier eers die vlugte. So ons het nou al gesien, jy gaan redelik lank oorstaan op Nairobi en dan kort oorstaan op Istanbul en dan terugvlieg met 'n kort oorstaan in Nairobi. Wat baie positief hiervan is, is Fly to Venice wys hy baie duidelik dat jy reeds ook die 23 kg tas ingesluit het, as ook die vlug terug na Johannesburg toe het ook dit reeds ingesluit. So dit is een van die goeders wat hulle jou maklik mee vang. En dan wat ook baie goed is, is "You are allowed to change this flight for a fee" and "You are allowed to cancel this flight for a fee." So dit is ook reeds daar. Hier is byvoorbeeld 'n date change possible teen 'n baie redelike fooi. So met ander woorde, met 'n booking.com kan jy sien hier, hulle is gewoond aan 'n meer flexible kansellasie voorwaarde. So mens sou hier kon sê ek wil continue. Dan vat hy jou na booking.com toe. Hier kan jy dan nou sign in as jy reeds 'n account het en jy kan jou besonderhede begin intik en jy kan hierdie vlugte dan nou kry vir 'n fraksie meer as wat op die ou ende die Emirates vlugte gekos het. 'n Mens sou soortgelyk ook direk kan gaan kyk op Turkish Airlines vir 'n one-way vlug. Wat kos hierdie vlug? Ek het hom gaan soek nadat ek nou vir julle al klaar op Turkish Airlines gewys het. So hierdie is spesifiek net 'n one-way vlug, nie meer 'n multi-city nie, op die 20ste. Daar's baie ander opsies wat met ander woorde bietjie wat korter reistyd het en so, wel van hulle is maar in elk geval lang reistyd. Die opsie wat ons eintlik dan nou hier kyk, is dan nou die 13:30 uit Johannesburg en die 13:05 arriveer in Venesië en dit is dan nou hierdie toerprys. Maar ek moet sê, met wat ek sien van booking.com is dit nie 'n slegte idee om daar ook deur te bespreek nie. Booking.com is die een platform wat ek dink 'n baie goeie reputasie het, maar maak seker jy lees jou kansellasievoorwaardes. Dit bly altyd baie belangrik.